Terwyl die monnike se kerssang nog hier agter in jou kop rondspeel. Haal lekker diep asem en raak stil. Berei jouself voor vir 'n verhaal so bekend, so diep gesetel in ons gees. 'n Verhaal van 'n jong meisie wat 'n boodskap kry by 'n engel en hoe daardie meisie 'n loflied sing aan God die Vader. Wanneer daardie seun gebore word, word hy besoek deur herders en wyse manne. En na mate hy ouer word, sien ons hoe sy wysheid al hoe meer na vore kom en leer elke een van ons ietsie by hom. Ons leer van die koninkryk van God, die bedoeling van die Vader se liefde op hierdie aarde en die verhouding waarna hy smag om in te staan met elke een van ons. Hierdie Vader sing vanaand die volgende lied net vir jou. Ons eenvoudige gebed is dat jy nie sal soek nie, maar sal hoor hoe die Here die bron van liefde oor jou sing. Vanaand se sekelmaan is net vir jou. Mag hy dans tot in jou hart en sy arms om jou vou. As hy kom praat, sal hy eenvoudig sê hoe diep my liefde hier binne vir jou lê. En mense kind, ek weet jou hart is broos, want die twyfel trek jou skeef en jy's leeg en moedeloos. As jy my oor vir 'n oomblik sou kom leen, sal jy 'n bruid sien in wit gekleed. En weet jy wie dit is? Kan jou hart se pyn begryp? Nou wie ek verlang, dit is jy, my bruid in ewigheid. En kyk van jou oë en die hout se pyn verdwyn. Dit is jy, geliefde van my sy. Ek is hier by jou, in jou, om jou, net liefde hê. En dan sou jy die deur in my gesig toeslaan en die leuns bly glo dat ek ook nie bestaan, sal ek nog steeds my liefde vir jou kom wys. 'n gebreekte lyf wat aan is. En weet jy wie jy is? Kan jou hart se siel begryp? Na wie ek verlang, dit is jy, my bruid in ewigheid. En kyk van jou oë en die hout se pyn verdwyn. Dit is jy, geliefde van my sy. Ek is hier by jou, in jou, om jou. Dit is jy, my bruid in ewigheid. En kyk van jou oë en die hout se pyn verdwyn. Dit is jy, geliefde van my sy.
Words of life, words of hope, give us strength, help us cope in this world wherever we roam. Ancient words will guide us home. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open arms. Oh, let the ancient words impart. Holy words of our faith, handed down to this age, came to us through sacrifice. Heed the faithful words of Christ. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Martyr's blood stains each page. They have died for this faith. Hear them crying through the years. Heed those words that hold them dear. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. In 'n vergeleë dorpie, duisende jare gelede, het 'n jong meisie eendag wakker geskrik toe 'n engel aan haar verskyn. 'n Gebeurtenis so groot en so oorweldigend het nog nooit met haar gebeur nie. Die engel het aan haar nuus gebring wat haar hele lewe verander het. Op die oog af klink dit so skokkende nuus, maar in die groter prentjie was die nuus wat die engel bring goeie nuus. Ek groet jou. God is goed vir jou. Ja, die Here is by jou, Maria. Jy moenie bang wees nie, want God is goed vir jou. Jy sal swanger word en jy sal 'n seun kry. Jy moet hom Jesus noem. Hy sal baie belangrik wees. Die hoogste God sal hom sy seun noem. Die Here God sal hom laat regeer soos sy voorvader Dawid. Jesus sal altyd regeer oor die nageslag van Jakob. Hy sal nooit ophou om koning te wees nie. Daardie nag het moeilike nuus. Nuus wat skok. Nuus wat asem wegslaan, in 'n oogwink verander na die goeie nuus. Die nuus wat lewe sou bring. Hierdie nuus het Maria laat oorloop van lofbetuiging. Ek prys die Here met my hele hart. My hart is bly oor God wat my red. Hy het my gesien en gehelp, vir my sy nederige dienaar. Van nou af sal al die mense sê, ek is baie gelukkig, want God wat alles kan doen, het wonderlike dinge vir my gedoen. Sy naam is heilig. Hy sal goed wees vir die mense wat hom eer. Hy het gewys, hy is sterk. Hy het die hoogmoedige mense weggejaag na al die kante toe. Hy het konings laat ophou regeer, maar hy het mense wat nie belangrik is nie, belangrik gemaak. Hy het vir honger mense genoeg kos gegee, maar vir die ryk mense het hy niks gegee nie. Hy het sy volk Israel gehelp. Hy het onthou dat hy beloof het om goed te wees vir hulle, vir ons voorvaders, vir Abraham en sy nageslag vir altyd.
Met 'n loflied in haar hart het Maria vorentoe gebeur en deur haar swangerskap gegaan. Net so voordat Jesus gebore geword het hulle na Bethlehem gereis om getel te word. Maria het saam met haar verloofde Josef die tog aangepak op 'n donkie se rug. Die redder van die wêreld sou toe alreeds op die donkie se rug die dorp binnegaan.
By 'n klein herberg kon hulle slaapplek kry. Nie in 'n fancy kamer, soos die mense dalk hoop hulle toekomstige koning verdien nie. Maar binne in 'n dierestal, tussen die voedingsbakke en bale van hooi, daar het Maria en Josef hulle rusplek gevind. Jesus, die kleine wonderwerk seentjie, die een waar profete baie jare terug geskryf het, is daar in die stal gebore. Hy is in doeke toegedraai en neergelê. Uit die stam van Dawid word hierdie seun in die wêreld gebring. Die stam met die kenteken van 'n leeu. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder brings a new and glorious dawn. On your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, Van oral heen oor die dorpies het die engel laat hoor dat die verlosser gebore word in die stad van Bethlehem. Moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker wat Christus, die Here is. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in 'n krib lê. Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde, in die mense 'n welbehae. Herders het die ster gevolg tot by die baba wat in die krib lê, om hulde te bring aan die lang verwagte ware verlosser. Evangelie,
for the Lord God Almighty reigns. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy. For the Lord God Almighty For the Lord God Almighty are you, Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy. Hierdie seentjie is soos alle Joodse seentjies op die 8ste dag deur Maria en Josef tempel toe gevat. Met Abraham, die voorvader van die volk, het God 'n verbond gesluit. Maria en Josef het hierdie verbond nagekom en vir baba Jesus laat besny. Hulle het ook die naam Jesus, wat deur die engel genoem was, vir hom gegee. Hulle het al die opdragte van die engel nagekom en gedoen wat God gevra het. Maria en Josef het kleine Jesus na die tempel gevat, soos wat verwag was van elke eerstelingsseun in die familie. Hulle het hom daarheen geneem om vir God te kon werk. Hulle eersgeborene seun moes 'n afhanklike van God word. Hy moes eenkant gesit word om vir die Here se wil beskikbaar te wees. Hy moes vir die Here werk, soos elke eerstelingsseun in die Joodse tradisie. Daar was 'n man, Simeon, in Jerusalem wat getrou was aan die Here. Die Heilige Gees het aan Simeon bekend gemaak dat hy nie sou sterwe voordat hy die gesalfde van die Here gesien het nie. Met die Heilige Gees se leiding het hy Josef en Maria by die tempel ingewag. Simeon het hierdie klein seentjie in sy hande geneem en God geprys. Here, laat u dienaar nou in vrede gaan volgens u woord, omdat my oë u verlossing gesien het, wat u gereed gemaak het voor die oë van al die volke, 'n lig tot verligting van die nasies en tot eer van u volk Israel. Maria en Josef was verwonderd oor wat voor hulle oë gebeur het en die dinge wat hierdie man sê oor hulle geliefde seentjie. Die man het Jesus se ouers ook geseën.
Mag die Here julle seën op hierdie pad, deurdrenk met wysheid en insig en afhanklikheid van die Here. Mag julle nooit vergeet dat God hom oor julle ontferm en dat julle die gekose ouers is wat hierdie seun moet versorg en lief hê, soos God self hom lief het. Amen. Maria, hierdie kindjie is bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel en tot 'n teken wat weerspreek sal word. So sal die gesindheid van baie mense aan die lig kom. Wat jou betref, Maria, 'n swaard sal deur jou siel gaan. Maria sou nog baie hartseer beleef aan die einde van haar seun se lewe. Maar vir nou kon sy vashou aan die belofte dat hy daar was en nog baie harte sal aanraak met die waarheid, sodat mense hulle gesindhede kan uitdaag en verbeter. Die ouerpaar het nadat hulle alle voorskrifte van die wet nagekom het, terugvertrek na hulle tuisdorp Nasaret. He became sin, who knew no sin, that we might become his righteousness. He humbled himself, he carried the cross. Love so amazing, love so amazing. Jesus Messiah, name above all names, blessed Redeemer, Emmanuel, the rescue for sinners, the ransom from heaven. Oh, Jesus Messiah, Lord of all. His body the bread, his blood the wine, broken and poured out all for love. The whole earth trembled and the veil was torn. Love so amazing, love so amazing. Jesus Messiah, name above all names. Oh, blessed Redeemer, Emmanuel, the rescue for sinners,
staan vandag soos duisende voor my, met 'n vuur hier in my hart voor U. Deur al die eeuwe heen is U naam besing, saam met engele wil ek ook nou uitspring. My woorde is min, maar hier moet ek begin van U. Alles vir my, U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles vir my, U is my begin, U is my einde, U is my weg, U is my lewe, U is alles vir my, en U is genoeg. Ek weet dat U my elke lofsang hoor, al wil twyfel die geloof in my kom smoor. Solank as wat ek leef, sal ek U prys, door die dag wat ek wil veilig by U is. My woorde is min, maar hier moet ek begin van U. Alles vir my, U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles vir my, U is my begin, U is my einde, U is my weg, U is my lewe, U is alles vir my, en U is genoeg, en U is genoeg. U is alles vir my, U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles vir my, U is my begin, U is my einde, U is my weg, U is my lewe, U is alles vir my, en U is genoeg. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every
break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Sing your name. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak your holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak your holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Hierdie seentjie Jesus het groot geword en op 12-jarige ouderdom by die tempel ingegaan. Hy wou leer, maar hy was ook reeds wys. Die wysheid en insig van hierdie seentjie het al duideliker vir die skrifgeleerdes geword. Hy het 'n ander verstaan gehad, een wat al meer bekend geraak het, na mate hy ouer geword het. Die mense wou graag na hom luister, hulle wou by hom leer. Sy verstaan was die bedoeling van God die Vader se skepingsplan met die mens. Na mate hy ouer word, is hy gedoop. Hierdie doop was 'n spesiale oomblik in die geskiedenis van die mense. Die Heilige Gees het soos 'n duif op hom neergedaal en 'n stem uit die hemel het sy identiteit openbaar. Jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. As ek voor die voete val, voor die almag van die Heilige, en die stilte oor my daal, in die skadu van die Heilige, dan weet ek jy sal wat saak maak, soos die liefde weer my hart kom aanraak.
Here van die hemel skare, U is alle eer en waarde, meer as wat ek ooit kan bring, sal ek aanhou sing en voor U val en aanbid. As ek voor U voete val, oorweldig deur die majesteit, en dan smag ek bovenal na die glorie van die heerlikheid, want U alleen is al wat saak maak, soos die liefde weer my hart kom aanraai. Here van die hemel skare, U is alle eer en waarde, meer as wat ek ooit kan bring, sal ek aanhou sing en voor U val. Here van die hemel skare, U is alle eer en waarde, meer as wat ek ooit kan bring, sal ek aanhou sing en voor U val en aanbid. My hart begin om nie nog meer met elke asem te vereer. My hart begin om nie nog meer met elke asem te vereer. My hart begin om nie nog meer met elke asem te vereer. My hart begin om nie nog meer met elke asem te vereer. Here van die hemel skare, U is alle eer en waarde, meer as wat ek ooit kan bring, sal ek aanhou sing en voor U val. Here van die hemel skare, U is alle eer en waarde, meer as wat ek ooit kan bring, sal ek aanhou sing en voor U val en aanbid. Jesus het, soos wat hy besig was met leringe en hoe meer sy verhouding met sy disippels gegroei het, sy identiteit en doelwit bekend gemaak. Hy was die een wat sy lydenstydperk aangekondig het. Hy was die een wat die skare vertel het hoe dit gaan wees by die laaste oordeel.
Al hierdie leringe, al hierdie aankondigings was nodig vir die mense om te hoor wie hy werklik is. Dit was ook nodig vir die mense om te hoor, sodat hulle gereed kan wees, sodat hulle harte en uiteindelik hulle lewens kan getuig van hierdie Messias wat gebore was in Bethlehem. Jesus leer hulle hoe lyk die laaste oordeel. Wanneer ek, die seun van die mens, die koning saam met al my engele kom, dan sal ek op my troon sit en koning wees. Dan sal al die volke voor my by mekaar kom, en dan sal ek die mense van mekaar skei, soos 'n skaapwagter die skape van die bokke skei. Ek sal die skape regs langs my laat staan, en die bokke links langs my. Dan sal ek, die seun van die mens, vir die mense regs langs my sê, kom, my Vader het julle geseën. Hy wil van altyd af koning wees oor julle. Van dat hy die aarde gemaak het, julle moet dit nou aanvaar en bly wees daaroor. Want toe ek honger was, het julle vir my iets gegee om te eet. Toe ek dors was, het julle vir my iets gegee om te drink. Toe ek 'n vreemdeling by julle was, het julle gesê ek is welkom by julle. Ek het nie klere gehad nie, en julle het vir my klere gegee om aan te trek. Ek was siek, en julle het vir my gesorg. Ek was in die tronk, en julle het my besoek. Julle sal vra, hoe en wanneer het julle dit reg gekry? Ek sal dan antwoord, toe julle dit gedoen het vir een van my vriende, ook vir die een wat die minste belangrik is, toe het julle dit vir my gedoen. Elke keer wat jy aan 'n onbelangrike kindjie, 'n man of vrou sonder sosiale status, 'n honger persoon, 'n behoeftige, 'n vreemdeling wat treur of enige ander onbelangrike mens iets goeds doen en omgee wys, dan is jy besig om dit aan en vir God te doen. Jesus sê hy kom self om sy skape uit te ken en te identifiseer. Hier is ek met my sondesak en die stof klou aan my kleed. Ek het ver gekom en die reis het my gebreek. Die verbode land van skuld en seer het my alleen gelos. En ek soek weer na my pa se diepe sielekos. Hier is ek, gebroken. Hier is ek, verloren in myself. Hier is ek, by u voete hier. Want hier is lewe en genade vir 'n kind. En soveel keer het ek geval en my skouers deurgeskaap. Want ek bly nog glo, die las moet ek self dra. Toch is dit weer u wat na my toe aangehardloop kom. En die arms van liefde en vergifnis om my val. Hier is ek, gebroken. Hier is ek, verloren in myself. Hier is ek, by u voete hier. Want hier is lewe en genade vir my.
Ons soek soms na 'n spesifieke plek waar ons die Here kan aanbid. Ons maak dit soms selfs 'n reël. Waar is dit goed en reg en waar is dit verkeerd? Jesus het op een van sy vele reise met 'n Samaritaanse vrou gepraat hieroor. Samaritane se idee is waar hulle die Here op die berg moet aanbid. Maar die Jode se idee is verkeerd en hulle moet dit in Jerusalem by die tempel doen. Jesus kom met hierdie wyse woorde en bevry haar en almal wat in boksies dink aanbidding van die Here. Glo my mevrou, daar kom 'n tyd wanneer julle die Vader nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie. Julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Ons weet wat ons aanbid, want dit is die verlossing wat uit die Jode uitkom. Maar daar kom 'n tyd, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en die waarheid sal aanbid. Want die Vader wil juis hê dat die mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees, en die wat hom aanbid moet hom deur die Gees en die waarheid aanbid. God vra opregte harte, harte wat besef hulle het Jesus nodig, harte wat besef daar is nie een spesifieke plek wat meer heilig is as 'n ander nie. Harte wat besef wat hierdie seun Jesus se geboorte beteken het vir hulle, 'n vrymaking van reëls, 'n vrykoping van die ewige dood wat sonde bring en 'n voorbeeld van die leefstyl wat God aanneemlik is. God of Jacob, great I am, King of angels, Son of man, voice of many waters, song of heaven's throne, louder than the thunder, make your glory known. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Pride of Zion, prophets spoke, our Messiah, flesh and bone. You alone are worthy to open up the scroll. Like the lamb you suffered, but the lion has arose. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion let the lion roar. Prepare the way of the Lord, prepare the way of the Lord, prepare the way of the Lord,
kan vergelyk? Wie het die grootste naam en stel die grense van die oseaan? Wie kan oor sy grootheid stryd? Wie ken elke ster se naam? Wie kan die son beveel om te skyn en die maanlig laat verdwyn? Onvergelykbare God, hoe groot is U, my God? Wie is U gelyke? Onvergelykbare God, hoe groot is U, my God? Onvergelykbare God. Wie is 'n God soos U? Wie kan vergelyk? Wie het die grootste naam en stel die grense van die oseaan? Wie kan oor sy grootheid skyn? Wie ken elke ster se naam? Wie kan die son beveel om te skyn en die maan laat verdwyn? Onvergelykbare God, hoe groot is U, my God? Wie is U gelyke? Onvergelykbare God, hoe groot is U, my God? Onvergelykbare God. Sit ons hier op die beskadigingsbank, skipper van die heelal onder kruis verhoor. Maar as ek nadink oor die grootheid heen, dan staan my wysheid stom voor U. Onvergelykbare God, hoe groot is U, my God? Wie is U gelyke? Onvergelykbare God, hoe groot is U, my God? Onvergelykbare God. Amen. Mense wil altyd tog so belangrik wees. Ons wil weet ek is die gekose een. Die disippels het hieroor gestry en wou elkeen graag by Jesus hoor of hulle asseblief die belangrikste kon wees vir hom. Jesus gebruik hierdie swak oomblik van die disippels om hulle te leer. By die nasies is dit so. Konings speel oor hulle baas en die wat gesag afdwing, laat hulle self weldoeners noem. Maar by julle moet dit nie so wees nie. Inteendeel, die belangrikste onder julle moet soos die geringste wees. En die een wat die leier is, soos die een wat dien. Die grootste onder julle moet bereid wees om 'n ander te dien. Wie hoogmoedig is, sal verneder word. En wie nederig is, sal verhoog word. Ons leer deurlopend dat ons vir mekaar moet goeie dinge doen, nie om bekend te wees aan die wêreld nie om 'n gedenksteen of 'n plakkaat te kry nie, maar oor een belangrike rede. Jesus leer ons hoe die God die Vader se koninkryk lyk. Ons moet kom as dienaars, slawe van God om die mense te dien, soos Jesus gedien het. Die koninkryk is hier. Daarom moet ons gaan leef as die minste. Jesus sluit almal in. Jy moet net jou hart versag en glo in hom. Vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Die Seun van die mens het immers gekom om te soek en te red die wat verlore is.
the shadows of my wilderness, the rivers of my hope are running dry. Praying for a light to break the sky, I cry to the heavens from a weary heart with nothing left. I need you like I need the air I breathe. Even in the darkness, I believe you're my defender when my enemies are everywhere. The one who finds me when I am, when he doesn't leave me there. My song of rescue when I have reached the end. I called your name, you heard my cry, and led me out into the light. A savior with a soul to save. You're running to run away. What a God you are, what amazing grace. How you chased me down when I lost my way. A love that I could not escape. You're running to run away. I cried to the Father, reaching for a stronger hand than mine. I know I never should have wandered off alone. I should never be this far from home. But you won't leave me till you bring me back where I belong. There at the table by your side like I was never gone. Hallelujah, what amazing love. I called your name, you heard my cry, and led me out into the light. A savior with a soul to save. You're running to run away. What a God you are, what amazing grace. How you led me back when I lost my way. A love that I could not escape. You're running to run away, run away, run away. You're running to run away, run away, run away. As jy twyfel, lees oor hoe Jesus dit gedoen het. Pas op vir net lees. Lees om te verander. Mag jou harde hart ook in 'n sagte hart verander. Een wat is soos Jesus Christus geleer het dit moet wees. Dan kan jy ook binne sy radikale genade 'n tuiste vind, 'n plek waar jy behoort.
all my gratitude. I could sing these songs as I often do. Every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response, I've got just one move. With my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, I'm nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands, praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, I've nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah, hallelujah. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has
bestaan.